Hallo Mats, ek en Tannie Amanda mis dit so baie om saam die lessies vir julle aan te bied. En daarom het ons gedink om 'n bietjie by mekaar te kom, sodat ons dit weer saam vir julle kan doen. Ons hoop dit gaan nog baie goed met julle. Met ons gaan dit ook nog goed. Ons het verlede week die storie van die meis Despero gehoor. Ons het sommer baie by hom geleer. Vandag gesels ons nog 'n bietjie meer oor ons identiteit en wie ons is. As ons na Despero se prentjie kyk, sien ons dat hy nogal baie anders lyk as die gewone muis. Despero was kleiner as sy maats. Sy ore was baie groot. Hy het ook anders gedink as al die ander muise. Hy was 'n nuuskierige muis en hy wou baie graag nuwe dinge leer. Hy was nie bang vir al die dinge waarvoor ander muise bang was nie. Al het hulle hom die hele tyd daarteen gewaarsku en vir hom vertel hoe bang hy vir al die goed moet wees. Despero het ook anders geglo en hy het altyd die waarheid gepraat. Hy het ook deursettingsvermoë gehad om op te tree as hy geglo het dat 'n saak reg is. Hy het nie maklik opgegee nie. Hy het in homself geglo, maak nie saak wat om hom gebeur nie, goed of sleg, of wat mense sê of dink nie. Sjoe, wat 'n brawe en dapper muis. Die Bybel leer ons ook van 'n brawe man, koning Dawid. Ons leer ken hom vir die eerste keer waar hy as 'n seun in die veld sy pa se skape oppas. Sy pa roep hom heel laaste om hom aan 'n baie belangrike man, 'n priester, voor te stel. Dawid was nie eintlik gesien as baie belangrik nie en niemand het regtig gedink dat hy die koning sou word nie. Die Bybel sê dat Dawid ook baie anders gelyk het as sy broers en al die ander mense van sy dorp. Die Bybel sê dat Dawid 'n klein liggaamsbou gehad het en dat hy rooi was van gelaat. Dit beteken dat hy heel waarskynlik rooierige hare gehad het en sy gesig was ook nogal rooi. Dawid moes ook by die huis bly terwyl sy groot sterk broers in die oorlog gaan veg het. Maar net soos Despero was Dawid baie dapper en baie braaf. Hy het ook geglo in wat reg is en hy was bereid om op te tree daarvoor. Hy het ook in homself geglo soos Despero, maar vir 'n ander rede. Dawid het in homself geglo omdat hy geweet het God woon in hom. God het hom lief en God gee hom krag. Dawid het net geglo wat God van hom gesê en gedink het. Hy het nie geglo wat die mense van hom dink en sê nie. Dalk ken jy die storie van hierdie Dawid en die reus Goliat. Dawid was braaf genoeg om sonder eysterklere of armor, maar net met die beskerming van God teen Goliat te gaan veg. Die koning en die ander soldate het Dawid gewaarsku om bang te wees vir die reus Goliat. Maar net soos Despero het Dawid opgestaan vir dit waarin hy geglo het. Voordat hy Goliat verslaan het, sê hy waarom hy so braaf is. Dawid sê, God sal jou in my mag gee en almal sal weet dat hy God is. Hy sal vir ons veg en ons help. Maats, ons kan soveel hieruit leer. Dit maak nie saak of jy klein is of jy anders lyk of nie belangrik voel nie. Dit maak nie saak of mense jou partykeer laat voel of laat glo dat jy nie goed genoeg is nie. Al wat saak maak en al wat tel is wat God van jou sê en wat God van jou dink. God het jou baie goed gemaak. Net soos Dawid kan jy weet dat God vir jou sal veg en dat hy jou sal help, want God leef binne jou en hy maak jou sterk en braaf. Jy kan met krag en deursettingsvermoë streef na die goeie dinge waarin jy glo. God het jou lief net soos wat jy is. Dit was ook nie altyd vir Despero en Dawid maklik nie. Hulle moes ook dinge doen wat vir hulle moeilik was en waarmee hulle gesukkel het of waarvoor hulle dalk bang was. Jy kan ook dinge wat vir jou moeilik is wen, want jy leef onder die beskerming van God. So kan ons almal deur hierdie tyd van die koronavirus kom, deur vas te hou aan God se beloftes, met vertroue en hoop dat God ons die krag sal gee en dat hy ons braaf sal maak in maklike en in moeilike tye. God is altyd daar en hy maak ons braaf en dapper. In die Bybel, in Psalm 8 vers 4 tot 6, skryf Dawid: "As ek opkyk na alles wat U in die hemelruim gemaak het, al die planete, die maan en miljoene sterre, snak ek na my asem as ek sien hoe piep klein die mens regtig is. Hoekom gee U vir hom om? En tog, hoeveel gee U nie om vir hierdie piep klein mensie nie? U sorg vir hom. Hy is vir U baie belangrik." Onthou altyd, jou identiteit en wie jy is, lê nie in hoe jy lyk of hoe jy dink nie, maar in wat God van jou sê en wat God van jou dink. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U ons elke een so goed gemaak het.
Dankie dat ons u kinders kan wees en dat u ons braaf en dapper maak. Dankie dat u sê dat ons goed genoeg is, net soos wat ons is. Amen. Dankie dat julle vandag weer saam gekyk het, maats. Dit was vir my baie lekker om weer saam met julle te kuier. Daar is weer vir julle 'n lekker aktiwiteit wat julle kan doen, wat julle sal help om te onthou wat ons vandag geleer het. Daar is ook weer 'n paar van julle gunsteling liedjies opgelaai, waarop julle lekker kan saam sing en dans. Alles wat julle nodig het, is op die kerk se webwerf beskikbaar. Totsiens, maats. Ons kuier dan weer volgende week. Bye.